tyd van Bytsaka, goeiemôre en baie baie welkom. Dit lyk my die lente het uiteindelik aangebreek. En ek moet vir julle sê wat dit is al in die middel van September en ek in die groot jaar het so vinnig bygegaan het. Dit is ons derde laaste internetprogram hierdie want die 3 Oktober is ons terug in die ateljee en ek kan nie wag om my kollegas, my liewe kollegas weer 'n keer te sien in die vlees natuurlik nie. Maar vandag is 'n baie spesiale program. Vandag praat ek met daardie baie talentvolle 16-jarige. Dis die opera sangeres met die naam van Amira Willighagen en sy het op die 9-jarige ouderdom het sy daardie kompetisie Holland Has Got Talent gewen. Kan julle dit glo? Op 9 jaar oud. Omio Babi Nuka. Hallo Eloise. Dawie, ek hoop jy los die singer uit daarom vir Amira vandag. Jy is uiters talentvol jouself. Dis kom jy haar talent kan raak sien. Maar ja, nie oor. Dit gaan ongelooflik lekker wees om allemaal weer in die atelier ook te kan sien. Ek kan nie vir julle sê hoe sien ek uit daarna dat iemand anders die beligting klank grimering en al die goeders hanteer nie, maar nou ja, vir nou is ons nog hiersom, en ek gesels vandag met die veteraan akteur Louis van die Kerk, wat nog te sien is en getroud met rugby as die karakter Festus, natuurlijk die opkyk net, en ek het ongelooflike bewondering vir my loopbaan het in een van die eerste producties dat ek saam met hom gespeel, en ons het 'n paar keer die kans weer gekry, so ek sien uit. Maar Corlie, wat maak jy vir ons vandag? Môre Eloise en môre almal anders. Ja, ons is weer by Pinotage Saterdag en ek maak 'n lekker, as ek in die Engels kan sê, 'n gourmet burger. So ek is opgewonde om dit met julle te deel. Ja nee, kyk, nou kan ek ook nie wag om terug te wees in die ateljee nie. Eersdaags eet en kuier ons weer heerlik. Ek sien baie uit. En ons is trots om vandag vir julle in ons sake fokus regstreeks uit die platinum hoofstad van Suid-Afrika, Rustenburg, 'n paar besighede te wys, en in ons musiek insetsel gesels ek met die cool rocker girls van die groep Saartjie. Ja, ek moet vir julle sê, die ekonomiese statistieke van die tweede kwartaal wys daarop dat die Suid-Afrikaanse ekonomie bitter diep in die moeilikheid is. Net hierna gee ek vir julle die ekonomiese nuus. Die ekonomiese nuus word met trots geborg deur CSN, wêreldleiers in volhoubare vetverlies. Ek het verwag die ekonomie gaan in die tweede kwartaal krimp met so 50%. Ek was nie pessimisties genoeg nie, want die werklike syfer op die eind was 51%. Nou, ek wil julle sê, ek doen hierdie ontleding sal vir baie dekades. Alhoewel ek verwag het die ekonomie met baie gaan inkrimp, toe ek die werklike syfers sien, was ek nog steeds geskok geweest. Die ekonomie het nog vir 4 kwartale na mekaar ingekrimp, en dit beteken dat ons is nie net in 'n resessie nie, die Suid-Afrikaanse ekonomie is in 'n diep depressie. Mens kan dit reg hierdie 'n depressie noem. Nog nooit in die geskiedenis van Suid-Afrika se ekonomie het ons so skerp inkrimping gesien nie. Hou egter in gedagte dat daar 'n hele klompie tegniese goeders in hierdie syfer. Een van hulle is, onthou, dit is 'n sogenaamde seisoens aangepaste reële syfer kwartaal op kwartaal teen 'n jaarkoers. Dit beteken ons maak sekere aanpassings vir inflasies, ons maak sekere aanpassings vir seisonaliteite, ons bereken kwartaal tot kwartaal en ons verhef dit dan teen 'n jaarkoers. En dit bring gee vir jou dan 'n syfer van -51%. Dis miskien nie heeltemal korrek om hierdie syfer te gebruik van 51% nie, omdat daar so verskrikkelijk baie wisselvalligheid was in hierdie spesifieke berekening. En miskien sal dit beter wees om in steede daarvan om hierdie syfer teen 'n jaarkoers uit te druk, net eenvoudig 'n kwartaal op kwartaal persentasieverandering te gebruik. In welke geval die ekonomie maar net met 16% ingekrimp het, wat sekerlik bietjie beter klink as 51%, maar nog steeds bitter erge inklimping. Dit beteken ook net so terloops, dat as ons die gewone manier na die ekonomiese groei kyk, dan gaan die derde kwartaal waarskynlik 'n groeikoers van so 20% of so, en tegnies gaan ons dan uit 'n resessie wees, wat natuurlik glad nie die geval is nie. So die punt wat ek wil maak, dat's vreeslik baie lawaai binne in hierdie ekonomiese groeisyfers, en die beste om te sê, dat die Suid-Afrikaanse ekonomie bitter diep in die moeilikheid is. Vroeë opmerkings, die vervaardigingsbedryf het met 75% ingekrimp, dis die rede vir die groot werksverliese, en die verbruiksbesteding in die ekonomie het met so wat 50% geval, dis een kwartaal na 50%, en in die laaste syfer wat my baie bekommerd, die investering in die ekonomie, die beleggings in die ekonomie, het met so wat 60% gedaal. Dit beteken dat die Suid-Afrikaanse ekonomiese groeiverwagting oor die volgende klompie kwartale en jare waarskynlik ook onder baie druk sal wees. Dit was 'n verskriklike erge syfer.
Hierna is het mijn collega Leon met die lampenies. CSN is wereldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, levensstijlverwante ziektes en anti-veroudering. Ontbijtsake is een landbouwnieuws, Annie gebring dier Plaas Media. Vandaag in die nieuws, Al-Masila het vertrek na Kuwait. Hoor graanpryse kan hoor aanplantings tot gevolg hê. Minder trekkers die jaar tot dusver gekoop en wolmark toon aansienlike daling. Die Al-Masila het verlede week na 'n redelike regstryd met meer as 50.000 skape uit Oos-Londen se hawe vertrek. Al-Mawashi Suid-Afrika is Suid-Afrika se grootste uitvoerder van lewende diere en het verlede week die aankondiging gemaak. Die reis sal na verwagting tussen 14 en 21 dae duur. Volgens die FNB-ekonoom Paul Makube is graanpryse, veral mielies, op hierdie stadium onredelik sterk. Hy meen dit kan boere aanmoedig om te midde van gunstige produksietoestande en met die La Niña weerpatroon in die voorspellings meer in die nuwe oesseisoen te plant. Dit hou egter 'n opwaartse risiko in vir voedselinflasie. Volgens 'n onlangse verklaring van die Suid-Afrikaanse Landboumasjinerie Vereniging is die trekkerverkope van 438 eenhede in Augustus net 1 eenheid meer as die 437 eenhede wat verlede Augustus verkoop is. Vir die jaar tot dusver is trekkerverkope nou net 3% minder as verkope vir die vorige ooreenstemmende tydperk. Gedurende die derde wolveiling van die seisoen het die mark met 9,9% gedaal. Van die meer as 10.000 bale wat aangebied was, is 638 voor die veiling onttrek. 'N verdere 715 bale is as gevolg van die negatiewe marksentiment in Australië gedurende die veiling onttrek. Net hierna is dit nuus van die week met Davi en Tim Du Plessis. Die landbounies is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. Hallo, tyd vir die nuus van die week en ons gesels met my goeie vriend Tim Du Plessis. Hallo Tim, goeiemôre. Môre Dawie, hoe gaan dit met jou? Met my gaan dit wonderlik, dankie, maar ek kan vir jou sê soos ek jy seker net gehoor het toe ek oor die nuus gepraat het, oor die ekonomiese nuus, hierdie week toe ons die ekonomiese groei statistieke gekry het, 'n inkrimping van 51% in die Suid-Afrikaanse ekonomie in die tweede kwartaal. Dit is rede tot nagmerries. Dawie, ek wens nie die president ek wil bykie een slag kyk na ons gesprek en vooral na jou en jy luister en een klein bykie van die dringendheid wat jy uitspreek rondom hierdie kwesties en so by hom bespeer, want hierdie week het hy een onderhoud gehad, een online type van persconferentie met 'n klompie redakteurs in Suid-Afrika, wat hulle vir hom vraag gevraat en allerhande goed, en hy is blykbaar, ek het nou nie dit self gesien nie, maar hy is blykbaar baie gepeper oor die ekonomie en oor die kwesties wat jy oor praat, en die president het maar net dit gesê, wat hy die afgelope 3,5 jaar, wat hy al president van die land is, selfs langer is, wat hy sê is, moet nie bekommerd wees nie, ons werk daar, ons weet daar is 'n probleem, ons is besig om daaraan te werk. En as die druk te groot raak, dan stel hy 'n komitee aan, of 'n taakgroep, of hy belê 'n konferensie. So dan kan hy mos nou sê, ek het iets gedoen. Maar ek is, jy weet, ek hoor jou absoluut, en ek dink, jy weet, ek mens net sal net bietjie groter dringendheid van hulle kant al wil sien, van die regeringse kant af, wat doen hulle aan hierdie krisis, wat doen hulle aan hierdie situasie? Ja, maar dit is natuurlijk wat my betref die groot probleem in die land, die ekonomie wat eintlik uit mekaar het geval het, ek dink politiek is eintlik 'n groot probleem, maar die ander groot storie van die week het sonder twyfel voor die deure van Clicks afgespeel. Ja, dit is 'n rowwe week gewees vir Clicks, vir die kleinhandel farmaseutiese groep, winkelgroep Clicks. Hulle het 'n advertensie gehad wat op hulle webblad was, wat nie net Clicks se advertensie was nie, maar was blykbaar op hulle webblad, is deur vervaardiger van haarprodukte gemaak, en die advertensie, ek het hom nie self gesien nie, want hulle het hom afgehaal voordat mense hom kon sien, maar die advertensie het blykbaar 'n boodskap oorgedra wat gesê het, maar wit mense se hare is normaal en reg en swart mense se hare is problematies en het hierdie spesifieke haarprodukte nodig. Nou ek oorvereenvoudig is waarskynlik nie so kries soos dit nie,
maar dit is hoe baie mense dit beleef het en so. En toe die duivel nou behoorlik losgebars oor hierdie advertensie. Swart mense het gesê, maar dit tas ons waardigheid aan, dit bewys, jy weet, swart lewens maak nie saak nie, daar is wit meerderwaardigheid en al die goed in die gewone, goed het op sosiale media afgespeel en in die media en alles. Ons ken al hierdie bohaie, ken ons al so goed, hulle kom omtrent, jy weet, tik hier die bos hier in Suid-Afrika. Maar wat toe gebeur is, die EFF besef toe maar, kerels, uiteindelik is daar iets vir ons. Want ons bedryf wat professor Adam Habib van Wits beskryf is the politics of the spectacle, the spektakelpolitiek. En met die land in min of meer nog 'n bietjie in lockdown, is daar nie geleenthede vir die EFF en vir al die parlement sit nie. Dit is hulle groot theater gewees. En hulle het hierdie ding toe nou aangegryp en heeltemal beserk geraak rondom hierdie ding. Soveel dat Julius Malema die week sondag aan dink het, hy gesê hulle gaan nou oorgaan tot die aanval. Hy het soort van 'n oproep tot oorlogvoering aan sy ondersteuners gerig en sê ground forces attack, het hy in Twitter gesê. En hulle sê hulle moet die kliks gaan toegemaak word, die winkels gaan vir 'n week gesluit word. En dit het toe nou van hierdie goed het by sommige van hierdie winkels toe nou heeltemal hand uitgeruk en so. Een winkel is met 'n byl aangeval, daar was brandstigting het so gewees. Dit weet ons nou dit gebeur, maar die interessante ding vir my was is die reaksie daaroor, veral van die swart kommentators, swart kenners en jy weet uit swart geleedere. Almal het voor die voet het gesê die advertensie was kwetsend vir ons gewees. So kom ons aanvaar die advertensie was kwetsend gewees. Maar almal van hulle het ook voor die voet gesê die EFF het hopeloos te ver gegaan, het heeltemal geoorreageer, gesê sulke tipe van vandalisme het ons glad nie in Suid-Afrika nodig nie. En die EFF het onder soveel druk gekom dat hulle teen die einde van die week die ou triek uitgehaal het om te sê, hoorie, maar dit was sogenaamde mense, agent provokateurs sê hulle mos, mense wat in die geleedere, in ons geleedere geplant is om hierdie geweld te ontketen. So hulle was toe op die agtervoet aan die einde van die week. So die ding het nou, na die einde van die week, bedaar en afgeloop soos alles in Suid-Afrika, nou wacht ons vir die volgende nuwe bohaai om los te bars. Maar ek dink is toch baie betekenis, ja. So baie mense vir EFF gesê het, ons kan verstaan dat julle kwaad is, ons is ook kwaad, maar nie so nie, ons reageer nie so nie. Tulimat Ontsela het gesê, Malema moet besef, hy het die eed afgelê, toe hy beëdig is as 'n parlementslid, het hy gesê, ek onderneem om die grondwet en alle wette van die land te eerbiedig en in stand te hou, en nie so toe hy opstrydig met landswette. Maar ek dink die daai soort verraad het rol van sy rug af, soos water van die een sy rug af, beplaam nie. Ja, ja, wat hulle sê, oproep tot oorlog, en as daar oorlog is, is helemaal die sê, ons sê, dit is iemand anders te werk. Jy is absoluut recht. En wat my ook so'n bietjie ontstel, dit lyk nie vir my, of die politie, rarig waar wil optree, lyk my die politie bang is vir die EFF ook. Wel, die mensenrecht, die weet, wonderlike lichaam, die mensenrechte commissie ondersoek vir kliks, wat een fout gemaakt het, waarvoor hulle om verskoning gevra het, met die EFF wat geweld en vandalisme gestig het, oor hulle word aan nie een vinger gelig nie. Hoe verduidelik jy dit? Tim du Plessis. Nee, Tim du Plessis moet my vra om dit te verduidelik. Tim du Plessis is nuusman van die week. Baie dankie vir vanoggend se kuier. Is altyd lekker om saam met jou te kuier. Dankie, Davie. Hierna is dit tyd vir Willem Basson van die Vision 12 en dan is dit Corlie se beurt met haar gourmet burgers. Ja, verlede week het ons begin gesels oor gesondheidsorgversekering en hoe dit jou geaffekteer het gedurende die ingrendeltydperk, positief of negatief. En onthou, ons moet onderskei tussen die sogenaamde drie kategorieë. Eerstens hospitaalplanne, dan mediese fondse en dan mediese versekering. Nou kom ons begin by hospitaalplanne. Presies wat dit sê. Sou jy in 'n hospitaal opgeneem word en het 'n hospitaalplan, behoort dit vir jou 'n dag tot dag bedrag uit te betaal. Maak toch seker mense, jy hersien die ou hospitaalplanne en die nie een het, die nuwe hospitaalplanne verskil dramaties van die ou hospitaalplanne, ook met betrekking tot uitbetalings aan dokters en spesialiste. Mediese versekering aan die ander kant is daarop geskoei en daarop gemik om jou
by die beste of meest gepaste private gezondheidszorg instelling te kry in geval van een ongeluk of een noodsituasie. Daarom sal jy onthou dat ons al vroeg in die jaar gepraat het van mediese versekering vir skole en vir spesifiek op skoolkinders. Sou iets met 'n kind gebeur om te sorg dat hy by die beste private gesondheidszorg uitkom so gou as moontlik. Nou, een groot verskil tussen beide van bogenoemde is natuurlijk die derde een, sogenaamde mediese skemas of mediese fondse, wat primair omvattende dekking vir jou gee, kan selfs dag tot dag voordeel vir jou gee, maar die rede hoekom het so baie duur is, gaan oor die sogenaamde PMB voordele, of die voorgeskrewe minimum voordele, wat enige fonds moet betaal, sou jy gehospitaliseer word of by dokter uitkom. En dit maak hierdie product baie duur, maar ongeacht die opties wat jy het, maak sekere mense hersien dit jaarliks. Kry kundiges om vir jou advies te gee of daar nie miskien een moontlikheid is tussen een kombinatie van een mediese fonds of mediese skema en mediese versekering nie. Of selfs een kombinatie is tussen mediese versekering en hospitaalplan nie. Dit is alles goed wat vir jou rand en sent in die sak kan spaar as jy met oordeelkundige, onafhanklike specialiste kan praat op hierdie gebied. Stuur vir ons 'n e-pos. Ek sorg dat die mense van Efficient Med jou so gauw as moontlik skakel en ons doen nie ter hersiening op die goed. Kos jou niks, maar kom ons kyk of ou nie 'n paar rand kan spaar in hierdie moeilike dag, ook op hierdie groot uitgawe wat deel van jou begroting uitmaak, maand na maand na maand nie. Mense, volgende week praat ons nog 'n bietjie meer oor mediese skemas, mediese versekering en hospitaalplanne, moet dit nie mis nie. En dan praat ons weer lekker stories daarna. Seed Oil met sy hoë rookpunt is die ideale olie vir panbraai. Seed Oil, enige dis, enige tyd. Die Absa Pinotage Top 10 wenners bevorder die kwaliteit van Suid-Afrikaanse Pinotage wyne, wat reeds onder die beste in die wêreld is. Wie hou nie van 'n heerlike opgetofte en tuisgemaakte beef hamburger? En om dit net nog 'n bietjie ekstra skop te gee, geniet ons dit vanoggend saam met Nederburg se The Wine Masters Pinotage. En weer eens het ons 'n baie verskeidenheid van beef burgers gekry van ons Spar vriende en daar is 'n hele paar opsies van klaargemaakte patties, maar vanoggend neem ek sommer 'n maklike tuisgemaakte resep met die maalvleis wat ons hier het. Nou hier's 500 gram se beesmaalvleis en dan sout en peper na ons smaak. Dan ook 'n halwe teelepel knoffel en 'n halwe teelepel vars petersilie. 1 eetlepel bladjan. En dan ook so 2 eetlepels se droë broodkrummels. En dit gebruik ons dan nou net om ons maalvleis bietjie te bind. En as jy nie broodkrummels het nie, dan gebruik jy sommer 'n eiergeel. Nou jy gaan hierdie dan deurmeng en dan gaan jy dit in die grootte van jou keuse in balletjies maak en dit bietjie plat maak en dan gaan dit ons dit op ons plaat braai. Die patties is klaar en gereed vir ons braaiplaat en ek het die braaiplaat aangesit om warm te word en terwyl hy warm word sit ek net so bietjie van ons seed oil se gewone olie bo op die patties en dan ek hou daarvan om my olie bo op te sit. Dit help net dat daar nie dan te veel olie in die pan is nie of ook dat dit nie vas sit dan nie. Nou vir ons hamburger saus het ek ook 'n paar geheime maar tog eenvoudige bestanddele wat ek hier gaan byvoeg. En heel eers het ek so koppie se mayonaise wat ek hier gaan insit, dan so 1 eetlepel gewone seed oil. Dan het ek ook 1 teelepel suurlemoensap. Dan ook so 1 of 2 teelepels heel mosterd. En dan ook sout en peper na smaak. En dan ook 1 teelepeltjie basil pesto en dan ook so klein bietjie knoffel. En hierdie meng ons dan nou net so deur en dit is dan ons heerlike hamburger saus. Terwyl ons patties braai, maak ek dan ons gekarameliseerde eie en daar gooi jy net bietjie van jou natuurlike seedolie in en dan braai ons dit op 'n lae hitte tot sag. En dan heel laaste
gooi ons net 2 eetlepels balsamiese asyn in. En dan ook 2 eetlepels op 'n eetlepel se breinsuiker, net sodat dit kan karamelliseer. Nou, terwyl hierdie karamelliseer, het ek dan net so 'n wenk, as jy dit dalk ook wil gebruik. Ek vat altyd 'n daksel van 'n pot en ek sit dit net so bo in my patties soos ek gebraai het aan albei kante. En dit is dan net sodat die laaste bietjie stoom my patties mooi weer gaar maak. En dan gaan ek my broodrolletjies ook net so op die pan sit, dat hy net aan albei kante bietjie kan rooster. Nou kan ek die burger vir ons mooi opstapel en pak. En ek glo altyd in min en eenvoudige vars bestanddele. So hier is dan nou ons bun wat ek net aan albei kante gerooster het, soos ek vir julle gesê het. En dan vat ek bietjie van ons burgersaus en ek sit dit net so as 'n botter dan op ons broodjie. En dan vars blare. En dan van ons tamatie. Dan ons beef patty. En dan ook 'n bietjie van first choice se gouda kaas. En dan vars avo. Natuurlik van ons gekarameliseerde eie. En heel laaste dan net weer bietjie van ons sous en dan die bokant van ons broodjie. Nou niemand gaan hierdie burgertoring kan weerstaan nie en hy proe net so lekker soos hy lyk. Jy kan enige van die items verander of bysit en selfs van ons first choice se feta kaas of jy kan ook 'n stukkie bacon opsit en byvoeg en dit gaan mense net nog meer beïndruk. First Choice se 240 en 400 gram Gouda cheddar en mature cheddar kaase is vakuum verpak vir ekstra varsheid en geur. Ons moes nie daai laaste brandhous gedrink het nie. Ek weet, koeks. Goeie, dit was die lekkerste party, maar kiekie wat ek in jare gehad het. Dis asseblief. Die reg langs jou is nie nodig om so te skree nie. Jy het koffie nodig. Maak het sterk. Met so knersie brannas. Oh, hy het nog net gesê. Maar dit sal help om van die babbelas ontslaat te raak. Oh. Ons was al vroeger van die gaste van ons ontslaag geraak het. Maar ons is nou gelijk soos lyk jy. Of gevoel nie. Het is nou een absolute voorreg vir my om met Louis van Niekerk te gesels. Louis, baie, baie welkom. Lekker om met jou te kuier hier so op ontbytsake. Dankie, dankie Louis. Ons kykers ken jou grotendeels deesdae as Festus en Getroud met Rugby. Ek het vinnig 'n opdrag gekry van meneer Dion Opperman. Ja? Toe ek die man te... Jy weet, mense probeer bewys, jy gaan vinnig beweeg, jy gaan vinnig praat, jy is nie oud en versikkeld nie. En toe een dag toe krijg ik die opdracht van nou af, het Louis van die Kerk Festus Artritis vir die rest van die tyd wat hy in Getroud met Rugby is. Met ander woorde die opdracht was, speel die man oud, speel jou eie ouderdom en moet nie probeer jong wees saam met die jong mense. Wat natuurlijk het alles baie makkelijk maak, maar een ding wat die mens nooit aan moet toegee, voel ek nie, selfs in ouderdom al is het 85 jaar aan een gebrek aan energie. Want daar raak jy op jou net bloot vir jou ligtes af. Ja. En so... Gelukkig, jy weet, Rina. Met Rina aan jou sê, het jy min kans om
nie energie te gee nie, want as hy dat, dan moet jy laat loop om by te bly. Jy loop nou al een bitter lang pad op 85, en oor die 60 jaar wat jy al bedrywig is as akteur. Ja, nee, dit is precies 60 jaar die jaar wat ek professioneel bedrywig is. Maar jy weet, soos alles, al my sonde, my oma het altyd gesê, jy is so'n goeie liegbek toe ek 12 jaar oud was, dat jy sal moet een acteur word. En die ding het in my achterkop vastgehaak, maar ek het my nooit aan gestuur nie, want daar het ons nie geweer, daar is so'n ding dat jy moontlik een loopbaan kan maak van toneelspel. Nee, vir my was het in vir die school en kinderkransconcerte, waar ek altyd Josef gespeel het, baie waardig reg van die begin af. Dis ook om as jongman, my jongmans deel van my loopbaan was van die begin af my probleem. Waarom? Hierdie stem. So, ek het van die begin af, toe ek 35 was, het ek ou mense begin speel. Ek het een rol gespeel in alle jare by druk waar ek een matinee idol was. En ek het geniet, maar ek het die hele tijd gevoel, dis vals. En miskien is ek oud voor, jy weet dat ek is een weeskind, nou val die hele gehoor plat uit, daar gaan hy weer met sy weeskind story. En, maar daaruit, vorm sekere dinge, jy raak selfstandig groot, jy dink vir jouself, jy doen jou eie ding, jy weet, jy het nie maal pa, en weet jy, jy kan hartelijk met die probleem nie, jy kan net by die school slaan, my, die onderwijsers geen nie aandag aan my nie, jy moet self jou ding doen, en jou pad op beklei. En daarom het ek het geniet om die ouwe rolle te speel. Ek bedoel, ek was 45 toe ek leer speel. Nou, tussen jou en my, ek sou baie graag leer wou speel, as ek een machientjie in my kop kan aanskakel om my woorde in te kry. En ek het die ouwe rolle altyd baie meer geniet, maar ek het nooit die kans gehad om regtig jong gespeel. Hier en daar eie ouderdom. Dus ook om ek altijd sê, my geliefkoosde stuk was die verhoor van André Brink, waar ek besluit nou die man van my eie ouderdom de huisstadium 42 gespeel het. En dat is my heerlijk. Soveel so dat ek toe André Brink op openingsavond was, wil ek net vir hom sê, luister, baie dankie dat jy hierdie rol vir my geskep het. En André met sy boosaardige eerlijkheid het gesê, ek het nie die rol vir jou geskryf nie. Maar as ek veel pas, is ek baie blij. Wow. Maar dit is die rol so ver. Amal dink altyd, ek gaan sê, is leer of my mees gehate rol was Othello. Elke aand, as ek vir hy spiegel sit, in Max Factor aan die hele lyf en gezicht smeer vir 3 uur lang, dan sê ek vir jou lief in die kerk, jy verander nie van karakter dier hierdie zwart make-up aan te sit nie. Jy bly wat jy is, een wit man wat gaan probeer om een zwart man sy teerste gevoelens weer te gee. Hmm. En persoonlijk denk ek nie, my recensies gesê, is goed en so. Maar ek denk die wit man kan hy rol rechtig speel, nie. Of jy Olivier is, maak jy saak wie jy is. Nie. Ek het al Olivier's movies gekyk, waarin hy Othello gespeel het, en hy het my nooit geraak nie, beindruk ja, maar nie geraak nie. Nou met die inperking, wat is van die grootste goed wat vir jou opgekom het? Die inperking was my hele drama. Jy weet, ek sit in een aftreeoord, een baie mooie aftreeoord, ek het op het gehad, huis binnen in die aftreeoord, en is baie lekker, en ek bly baie lekker. Maar, jy word afgesonder. Jou kinders is nie by jou nie. Ek het nie honde nie, ek het nie katte nie, ek het nie voel nie, ek het nie vis nie, ek het niks. En ek wil niks heen nie. Ek het nou een bonsai wat vir my soos een baba is, wat sy neppie elke 4 uur omgeruil moet word. En so ek wil niks sê nie. Maar die koording het my die eensaamheid van afgesonderdheid baie sterk onder my aandag gebring en beklemtoon. En so hoe oorkom een mens so iets dan? Want ek dink dit is een van die gevaarlikste dinge vir mense, is hy eensaamheid en afsnyding van die rest van die samelewing. Ek dink is vir een ou mens makkeliker as vir een jong mens. Jy weet, ek was nog nooit een groot reisiger, nee. Om te reis is vir my taak om by een plek te kom. En ek het baie boeken, ek het baie muziek, as ek muziek het, jy weet, muziek as gevolg van die
wat ons bij Frans van Zwart geleerd heeft. Het was geleerd dat muziek, vooral Mahler, geeft jou een achtergrond en kan voor jou enige emotie wat je ooit kan nodig hebben. Een enige toneelstuk kan jij bij Mahler gaan zoeken. Maar dan met Frans was even bombastische ruzie. Wordt het op je afgeforceerd en dan doe je het maar het beste naar je technische vermoeden. Natuurlijk is het mensen oude rollen spelen. En ik denk ook, omdat je ouder leeft, wordt die leven, wat ik hier heb, een technische actie. Zelfs om in die straat die buiten op en af te lopen, wat dus een soort van verplicht wordt om te doen, om een vitamine D in ons te krijgen, wordt aan elkaar in ons aangehamerd. En dat is oefeningjes wat je kan doen, maar ja, die goed doe ik niet. Dat is voor mij laf. Wat ik wel doe, weer eens, muziek. Ik zet muziek op en ik dans op mijn eieren. Ik zang op mijn eieren. Dat was natuurlijk een van mijn grote ambities als jongman, om een zanger te worden. Maar nou ja, gauw genoeg besef, je hebt een goede oor nodig en niet net een stem. Ik wil net daarom noemen dat ons lieve David Tadwilsie die gisteren overleden is. Een man wat ons zal onthouden voor zijn liefdevolle mensheid en voor zijn goede werk als acteur en regisseur. En dan wil ik dankie sê voor Nederburg, die borg van jullie programma en voor die prachtige geschenk wat jullie hebben gegeven en wat ik bij je zou genieten. Baie dankie. Dit is een absolute plezier. Dit is reeds voor jou genoot gegeven. En baie, baie sterkte. Ek sien uit om nog vir jare vir jou in actie te zien. Leon gesels hierna met Erik Venter oor sy volgende sakefokus. Maak contact met Ontbijtsake se kantoor en neem deel aan een van ons sakefokusse. Dis die ideale manier om jou product of diens vir die rest van die land en Namibie te wys. Nou, ek gesels met een van ons besige ontbijtsake projekbestuurders, Erik Venter. Het lyk vir my of jy in 'n kroeg sit vanmôre. Ek wens dit was 'n kroeg gewees, Leon. Goeiemôre. Ja, nee, ek sit hier in die restaurant van die Verde Hotel, die beide lughawe in Kaapstad, drink 'n lekker koppie koffie en beplan my volgende sake fokus. Okay, nee, so inderdaad dan ten minste 'n koffie kroeg. Erik, so geplaat van daai fokus, waar is jou volgende sake fokus? Leon, my volgende sakefokus gaan in die Gauteng area wees. Ek gaan so 'n bietjie fokus op vervoer en vervaardiging, so besighede in die vervoer en die vervaardiging industrie. Hulle is baie welkom om met my te skakel, dat ons ook 'n bietjie vir die land kan wys wat gaan aan in hulle besighede, maar hier gaan ons hoofsaaklik fokus op daardie besighede wat in die breëre Gauteng area opereer. Wonderlik. En dan oudergewoonte is het belangrijk vir die kykers en vir voornemende besighede wat wil adverteer om te weet wanneer die program uitgesaai gaan word en ook natuurlijk hoe hulle jou kan kontak. Hierdie program gaan uitgesaai word op die 17de November. So ja, ons begin al klaar hier so na die einde van die jaar se kant te staan. Hulle kan my op die gewone wyse kontak, hulle kan vir my e-pos stuur, mense kan vir my WhatsApp stuur, my besonderhede gaan op die skerm wees. So ek wil regtig daai besighede uitnooi, skakel met my dat ons vir die land kan wys waaroor gaan julle besighede, baie goeie blootstelling. Natuurlik, Nesie daar sê, uitstekende blootstelling. Erik, dankie dat jy saam gekuier het vanoggend, geniet daai koffie. Ek sal smaak, dankie Leon, goeiedag vir julle. Ons kyk nou na Germcure en daarna gesels Davie met Frans Joffeljoen van daar. En dit klink my, hulle het ook 'n groot prys vir julle. Germcure is in 2012 as 'n familieonderneming begin en het ontsmettingsdienste meestal in die onderwyssektor gebied. In 2019 het Germcure internasionale verspreidingsregte vir Victory spuite bekom. Germcure se ontsmettingsstelsel is veilig vir mens en dier en kan selfs gedurende werksure gebruik word. Die middels is ook met sukses getoets teen die koronavirus. Germcure se ontsmettingsmiddels is 100% natuurlik en elimineer 99% van alle bakterieë, virusse en fungi. Met Germcure se Victory elektrostatiese spuite word maksimale ontsmetting verkry. By Germcure het ons besigheid begin met passie om 'n verskil te maak in ander mense se lewens, se gesondheid en lewenskwaliteit. Met ons natuurlike ontsmettingsmiddels en ons elektrostatiese sproeiers bied ons jou die perfekte kombinasie om ontsmetting te doen in jou besigheid. Die vriendelike span staan gereed met kundige advies oor ontsmettingsdienste en produkte vir jou besigheid. Doen gerus ook navraag oor besigheidsgeleenthede nasionaal en internasionaal. Ek gesels met Frans van Joffeljoen van 'n maatskappy met die naam van Germcure.
Franswa, goeiemôre en baie welkom. Môre Dawie. Lekker met jou te gesels. Sê my Franswa, vertel vir ons bietjie meer van Germcure en julle Victory Spruite. Dawie, ons het in 2012 ons besigheid begin nadat ons dogtertjie gediagnoseer is as 'n tipe 1 diabetes op 15 maande en nadat sy 'n infeksie onder rede gehad het. En ketterskole staan maar bekend as die broeiaarde van kieme. En ons het 'n bietjie navorsing begin doen om te kyk wat in ander lande gebruik word om infeksies te voorkom. En dit was vir ons duidelik dat elektrostatiese ontsmettings daar gebruik was om kruiskontaminasie te voorkom by kinders in kleuterskole. En ons het aanvanklik elektrostatiese sproeiers gebruik wat met krag gewerk het en met die toenemende beerkrag wat ons het, moes ons kyk na ander oplossings en het ons die Victory elektrostatiese sproeiers ingevoer wat battery aangedrewe is en ons was so beïndruk met die produkte dat ons ook toe 'n ooreenkoms gesluit het met die maatskappy om hulle produkte te versprei hier in Suid-Afrika en in Afrika. So, dit is eintlik 'n besigheid wat so half toevallig begin het, maar hoe verskil elektrostatiese spuite van gewone spuite? Man, as kind het ons almal al 'n ballon so teen ons hare gevryf en dan so teen die muur of teen 'n kusyn vasgeplak. En ons elektrostatiese spuite gebruik baie dieselfde konsep waar ons die ontsmettingsmiddels wat ons spuit elektrostaties laai en elke klein druppeltjie word dan omskep in 'n klein magneet wat aangetrek word na alle oppervlaktes en voorwerpe toe om dan 'n algehele ontsmetting te bewerkstellig. O, dis baie interessant. Dis van kindsbeen af eintlik waar hierdie konsep vandaan kom. Is Germcure tot sekere mate beperk met julle Victory spuite? Dawie, ons fokus baie op ontsmettings en persele, veral nou in die COVID-19 pandemie is ons baie besig gewees. Maar die sproeiers kan in verskeie applikasies gebruik word, selfs vir plaagbeheer. En enige watergebaseerde produk kan deur ons sproeiers aangewend word en dit bewerkstellig tot 60% besparings op produkte. En in vandag se lewe waar soveel besighede behoefte het aan goeie ontsmetting, is die Victory sproeiers definitief die antwoord of dit nou 'n myn of 'n mediese perseel of 'n skool is. Ja. Die Victory sproeiers gee vir jou regte voldoende en veilige en vinnige ontsmetting. Is daar 'n spesifieke ontsmettingsprodukte vir die spuite en is dit veilig en is dit dan regtig effektief? Dawie, ja, ons het 100% natuurlike ontsmettingsmiddel wat ons gebruik saam met ons sproeiers en die produkte bevat geen chemikalieë wat enige neeweffekte het soos toksiese gasse wat dit vrystel wanneer dit gespuit word nie. En ons het ook onlangs die ontsmettingsmiddels laat toets vir die WNR hier in Pretoria, spesifiek teen die nuwe koronavirus. En dit is effektief bevind om die nuwe koronavirus te elimineer. So ons is baie gemaklik met die ontsmettingsmiddels wat ons tans gebruik. Franswa, ek neem aan julle is ernstig geregistreer en dan die naam Germcure. Wat maak julle anders? Man, ja, ons die ontsmettingsmiddels is almal geregistreer by die NRCS wat die effektiwiteit en die veiligheid daarvan bevestig. En dan is ook natuurlik laboratoriumverslae wat vir ons die versekering gee dat die produk effektief is. Dankie Franswa, ek moet julle sê Franswa dat jy weet met elke moeilikheid wat daar is, is dit die entrepreneurs wat na vore kom met die een of ander produk. Hierso is 'n geleentheid wat julle werklik waar aangegryp het. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Bly net waar jy is want net hierna gee ons 'n baie baie groot prys vir die komplimente weg van Germcure. As jy inligting oor 'n kompetisie op ontbytsake gemis het, gaan kyk net op ons webwerf op die Wen Alweer blad want al die inligting verskyn weekliks daar ook. Hulle is tyd vir Wen Alweer en soos ek gesê het, ons het baie, baie groot en spesiale prys vandag deur Germcure. Nou, een gelukkige kyker kan 'n Victory koordlose elektrostatiese spuit ter waarde van R21,000 wen. Dis ideaal vir die ontsmetting of plaagbeheer by skole en kantore of in die landbou of die mynbousektor, enige plek. Kan jy goggas doodmaak met hierdie ding. Om in te skryf, SMS die woord Germcure met jou naam en die adres na 34084. Julle moet opskit, hierdie is 'n ou groote hoor. Absoluut, ons het lanklaas so fenominale groot
prijsgewijze zowel als toepassingsgewijze krijgen. So skryf in vir daai ene. Maar verlede week het ons 5 van Peer van Skalkwijkse series studentenjare weggegee. En die kijkers wat elkeen so een kry is die volgende. Sonja Jacobs van Piet Retief, Christine Barnard van Hartenbos, Rina de Jager van Jeffreys Bay, Elma Smal van Rooihuiskraal en Pieter Potgieter van Potchefstroom. Leon staan nou gereed met die kalender. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. En nou vir 'n paar kalendergeleenthede wat jy gerus kan gaan ondersteun. Die Roos van die Vrystaat, Leani Reynolds met haar sielvolle, diepsinnige lirieke, se aanlyn konsert is vanaf 18 September beskikbaar by go.raindust.co, so gaan ondersteun haar gerus. Dan Lise Beekman en Jaconel Mouton, iemand het gesê, is hulle vertoning se naam en jy kan kaartjies daarvoor kry by webtickets.co.za. Van 6 tot 27 September 2020 leef die fantasiewereld van sprookjies en romanse by die Staatsteater waar die klassieke verhaal van Sneeuwwitjie op die opera verhoog uitspeel as 'n Afrikaanse pantomime en het word aangebied deur die Afrikaanse Hoër Meisies Skool in Pretoria. Jy kan kaartjies daarvoor kry by webtickets.co.za. Ligtydskrif se aanlyn lesersdag 31 Oktober en die geliefde sangeres en aanbieder Lia speel gasvrou en sy sal kykers bederf met haar trefferliedjies op die verhoog. Die skrywer en spreker Susan Koetser, akteur en motiveringsspreker Heitjie Berg en kunstenaar Helena Higu sal vir verdere inspirasie sorg. Jy kan kaartjies en info hier kry by lig.co.za. Onthou stuur gerus vir ons inligting oor aanlyn geleenthede of ander geleenthede na info@ontbytsake.co.za. Net hierna is dit flieptyd met Leon van Nierop en Eloise gesels dan met Marijke Heywood van Lotto Land SA. Alle pap-eienaars en venues en theaters, my naam is Jackie Lou en vir die volgende 50 optredes gaan ek 'n spesiale prys vir julle gee om julle te help. Ek koop julle drankies, koop julle kos, gee my verhoog, ek bring my eie speakers en ek bring my eie ligte en ek doen vir julle vir 50 mense in 50 dorpe vertoning. Kontak vandag vir anel@jackielou.co.za. Hierdie is die Jackie Lou 50 dorpe vir 50 mense tour. Kom ons help mekaar julle. Ek sal poetry skryf vir jou mond en jou lyf. Kan 'n mens Jack Parow in een rapie vasvang en nog steeds verstaan wat hy rap? Dis wat Celine Brouwer probeer regkry het in haar dokkie Parow to Parow Fist, the Jack Parow story. Ek kan nie vir julle sê, hierdie dokkie is koeler as 'n komkommer op steroïde. Wat die dokumentaar so uitbundig en geslaagd maak, is die balans wat die regisseur bring. Ons leer Xander, dis sy regte naam, ken as 'n averegse laaitie wat van padkafees hou en net wil kletsruim of rap. Sy familie praat oor hom, sy fans, sy band, sy lede, en dan plaas musiekkenners sy bydra tot die musiekbedryf in akademiese perspektief. Maar die lekkerder asomatiese is oor hamburgers of van die dokkie. Dis om saam met Perro op die verhoogde kapperjol. Jy rok jou kwaf in 'n koma in en die redigering maak jou deel van sy story. Perro to Perro Fist, the Jack Perro story, nou op Showmax, is briljant. Kan 'n vrou 'n beter soldaat as 'n man uitmaak? Dis vraag wat Disney in Mulan vra. Want wat hier gebeur is, dat 'n vrou oorlog toe gaan, maar net mans voor toegelaat. Hoe nou gemaak? Mulan beantwoord daardie vraag. Mulan is kunstwelagtig verfilm. Daarom moet jy dit in 'n fliektheater sien. Neem die hele gesin bo 10 jaar oud en deel in Mulan se briljant verfilmde gevegstonele. En as jy gedink het hierdie meisie uitstekend gespeel deur Yifei Liu is bang, wag tot jy sien hoe sy op stellasies balanseer, spring, skop, swaarde gebruik en skurke boerland toeskop.
maar het gaan ook oor eer, patriotisme, dapperheid, waagmoed en die eer van getrou wees aan familietradities. Word deel van die skouspel en voel weer hoe lekker het is om voor een reuse skerm te sit en fliek. Volgende week praat ek oor twee dapper Afrikaanse films, oorspronklike Afrikaanse films. Die ene is Stam, baie gewaagd, en dan is daar Meisies wat fluit, wat gaan oor egskeiding. Ek gesels dan weer met julle. Erik Venter, ontbytsake projekbestuurder, is besig met 'n sakefokus oor vervoer en vervaardiging in Gauteng. As jy dus 'n besigheid in een van hierdie sektore het, kontak Erik vir uitstekende bemarking op ontbytsake. Dit word op 21 November uitgesaai. By my het ek weer eens Marike Heywood, bemarkingsbestuurder van Lottoland Suid-Afrika. Lekker om weer met jou te kuier, Marike. Louise, gaan dit goed? Die lewe is 'n lied, hoe gaan met jou? Dit is somer en dit is spring. Wat is spring? Dit is lente. ons is baie bly. Die son skyn, so dis baie goeie nuus. Absoluut. Ek stem 100% daarmee saam. As die sonnetjie uit is, is ek dadelik gelukkig. So nou kyk ons na Lottoland. Watter loterye kan kyk na hierdie week? Eloise, so nou met die lente wat nou in volle swang is, het Lottoland die in September nou in die op die US Powerball en die Mega Millions spesiale uitbetalings. So vir die Mega Millions kyk ons, hy staan tans op 4.9 miljard rand en die US Powerball staan tans op 6 miljard rand. Die trekkings is Woensdag en Saterdag vir die Mega Millions en Donderdag en Sondagoggende 5:00 op die Powerball. So dit is baie lekker boerpotte wat vir ons voorlê hierdie volgende week. Hoe brand my ou hartjie om my ou kaartjie te gaan koop, is daar 'n Suid-Afrikaner wat al so 'n groot bedrag gewen het? Yes, ek wens, weet jy, ons hoop, regtig waar, ek hoop, ons het al in Junie, het ons twee groot wenners gehad, nou nie in die miljarde nie, so ons harte is regtig waar vol hoop dat 'n Suid-Afrikaner wen, want jy weet as hulle wen, dan gee hulle ons ekonomie indirek 'n boost, en ons het dit nou so nodig. So dit is regtig waar vir my 'n groot wens en 'n groot droom dat ons so groot bedrag aan 'n Suid-Afrikaner kan uitbetaal. Nou sê my net gou-gou, hoe wed 'n mens op Lottoland? Dit is baie maklik. Jy gaan na lottoland.co.za toe, jy registreer en dan kan jy begin wed. Dit is net belangrik jy moet bo 18 wees natuurlik en jy moet 'n Suid-Afrikaanse ID-nommer hê. So dis natuurlik alles te doen met die is dit die dobbelwet of die wet op dobbel? Dit is die dobbelwet en ons is deel van die Weskaapse Raad van dobbelery en wedrenne. So daar is reëls en regulasies wat ons natuurlik moet na kyk. So nou Power Max, die Golden Retriever, het verlede week 'n trekking gedoen op die Powerball van die US Powerball. Het hy toe die regte bal opgetrek? Jy sal nie glo nie, hy het. Die bal was nommer 7 of die Powerball was nommer 7. En ek dink Max, onthou daai seekat wat die Soccer World Cup gepredikte het of die uitkoms gevoorspel het. En dit lyk my ons Power Max word nou die seekat van loterye. En weet jy, ek is nou baie bly om te sê so vandag as gevolg van die wen gaan Lottoland R50,000 vir die Jacaranda Kinderhuis skenk. Ons weet hulle het dit brood nodig en ek dink dit gaan regtig baie magies volmaak en dit maak ons harte baie bly. Ek is baie bly jy kon inloer en dankie vir hy geweldige ruimhartige geskenk. Ek is, soos jy sê, dit sal 'n paar magies volmaak en beslis help in hierdie tyd. Max trek nou weer vir ons 'n balletjie. Daarna gesels Leon met die rockchecks van Saartjie. En dit is Powerball Max en soos jy kan sien het ons hom geblinddoek om dit 'n bietjie meer interessant te maak vir vandag se trekking. Kom Max, kies vir ons 'n bal. Kom, wat se bal gaan dit wees? Sit, dankie. Kom ons haal jou blinddoek af. En die bal vir môre se trekking is nommer 23. Dankie Max.
jy vir my ook daarom meer as net okay, want ek te lang al vir my hart is ek weer is jy. Sal jy saam my vir hierdie en weer leen wacht, sal jy saam met my blitse kyk in die nacht. Nou die video wat jy pas na gekyk het is Reen Weer, het is splinter nieuwe enkelsnit van die hey, fantastische, wat sal ek sê, Meisie Rockers, Saarkie, goeiemorgen julle. Hallo. Ach man, dit is so lekker met julle te gesels. Nou vertel ons sommer dadelijk, waaroor gaan hierdie nieuwe enkelsnit van julle Reen Weer, is die eerste keer dat hy op televisie speel, vanoggend die opontbijt sake, en vertel ons bykie achter die video en die enkelsnit. Wel, hierdie muziekvideo het ons geskets om hier in Pretoria op so'n grondpad met klomp kinders, soos julle nou net gesien het, en dit gaan basically net oor die seentjie wat baie verlief is op hierdie dogtertjie wat in sy skool is, maar sy sien hom nie raak elke dag wat hulle dieselfde grondpad moet ry nie, en hy het net gehoop dat het die hele tyd moet begin reën, en elke dag sy sy breeltjies saamgevat, en toe het eventually begin reën, en hy het haar toe ontmoet actually, en verlief geraak. Ach, en Mion, jylle, dit, Mion, dis die ene daar praat, Mion, jy het ook hierdie video geskiet, as ek het nie, of vervaardig? Yes, ek het hom geskiet en geëdit, so, die jaar het vandaag. Het klink lekker. Adel, jy is nou al, kyk nou, as ek onthou jou van, ek was een bibliotheek tannie, by die muziekbibliotheek, by Tikkies gewees, way back in the day, en jy is nou al van toe af in Saarkie, en so vertel ons bykie, eerstens, wat is Saarkie se post-lockdown, post-grendelstaat drome? Wat leef julle voor? Een tour in die Kaap, en dan wil ons ook baie graag volgende jaar bykie Texas toe gaan. En ons gaan record en nog enkelsnit uitbring, so ons is propvol planne. Ja, nee, dit is my fantastisch om het te hoor. Lila, jou naam gaan ek ook nooit vergeet, want jy en my Steffi deel een naam. Ek het gewoonlik die pet naam, ja. Vertel vir ons, ek dink was baie mense wat wonder oor Saarkie. Vertel ons net so vinnig, waar kom julle vandaan, die naam en al die lekker dinge? Ja, yes, ek en Adel het in standaard 8, graad 10 het ons in die biologie klas het sy die idee gekry om een girl band te begin en ek was hier proactieve maaikie, baie mense weet het en ek het dadelijk gesê, shotgun drumme, twee takke geplik en ons het ons band begin en ja, ons is al omtrent 15 jaar aan die gang en ons het verblom so 2, 3, 4, is al lang, ok, so lockdown het die hele jaar voorbij gegaan, so verblom is al vir die hele rikkie 3 jaar saam met ons en ja, ons dink ons is die finale driepoot. Ja, nee, dit is my goed. Nou, buiten Texas en al die lekker dinge wat volgende jaar voorlee, is daar nog nieuwe muziek hierdie jaar wat die lig gaan sien van Saarkie se kant af? Ja, daar is beslis. Ons is nog ons opgewonde, die volgende ene keer is het actually aan een Engelse liedje gewerk, so die volgende single na Reen Weer gaan een Engelse een wees, en ons is al reg vir hom eindelijk, hè, girls, die artwork en die naam en alles is al reg, en ons is volgende week weer in die studio met ons volgende 4 songs, so ons is bezig om te record uit en syd. Dit is baie goeie nies om dit te hoor. Nou, so met die opnameproces en so, hoe werk die skryfding vir julle? En dit is dalk ook interessant om te weet hoe dit vir julle in hierdie tyd gewerk het. Julle het uiteraard nou nie altyd by mekaar gewees nie. Hoe was die skryfproces en hoe werk die proces oor die algemeen vir julle, Adel? Ons, ek skryf baie van die liedjies. Toe Mion inkom, het sy ook begin skryf, en ons skryf saam, en dan skryf ons al drie ook saam met Lila. Maar die skryfproces is, ek sal dalk een halwe liedjie bring, as ek hom nie kan klaarmaak, dan help hulle my om klaar te maak, en dis vooral lekker, as ek sikkel moet skryf, dan kry ek vir Lila in of my beat te speel. En dan is het makkeliker om daar oor te werk, maar ons besluit ook maar saam oor die concepte waar ons wil skryf. So, dis een individuele spanpoging, individuele poging wat een spanpoging raak. Ja. Maak het sin? Ja, ek wacht, dit maak vir my heeltemal sin. En ek is seker die mense gaan dit ook so verstaan. Mion, jy is nou al 3 jaar, wat ook al deel van hierdie groep, so dit is ook nie meer, jy is die nuwer lid van die groep. Yes. Hoe vind julle dit daar buiten? Maar dit is altyd vir my interessante vraag. As jy kyk die deursnit rock groep, rock orkest, enige orkest eindelijk maar,
bestaan maar meestal uit my geslag. Hoe vind jy dit as dame rockers? Is dit 'n moeiliker pad? Is dit 'n interessante pad? Wat se uitdagings is lê daar vir julle altyd voor? Ek dink dit is 'n bietjie moeiliker pad, want mens kompeteer teen mense soos mans, mense soos jy, Jack, nee. Ek dink ons sien onsself nie as gender nie. Ons sien net dit as musiek. So, jy maak die beste daarvan. Ons sukkel net so 'n bietjie meer met mans mense wat ons wil dronk maak, maar dit is 'n grappie. Maar die musiekwise is nee, ek dink nie daar's so groot verskil nie. Daar's een ding wat daarmee help wat ek moet las is ons kry daarom die ouens help ons om ons amps te dra. Ek sien, jy weet as ons by gigs aankom en ons equipment. So dis daarom 'n positiewe ding van girl. Jy verstaan, dis eintlik waarby ek wil uitkom. Saartjie, julle is 'n inspirasie vir klomp en ek glo ontbytsaak as se kykers ondersteun julle reeds en gaan net in die toekoms so voordoen. Baie geluk met julle nuwe enkelsnit en sterkte met die pad wat voor lê post lockdown. Ons hou julle bewegings dop. Dankie Leon, dankie. En net hierna is dit Eloise met Lees en Geniet en sy praat oor 'n fancy koffietafelboek. Dis boekfokustyd en vandag is hierdie pragtige koffietafelboek aan die beurt. Sy naam is Passion for Pairing, geskryf deur sommelier Jean-Vincent Ridon met fotografie deur Gerda Lou. Soos die naam sê, gaan hierdie boek oor kos en wyn en watter tipe wyn die beste by watter tipe geregte smaak, iets wat ons nou al vir jare hier by ontbytsake doen. Die boek bespreek deurgaans 'n tipiese Suid-Afrikaanse gereg met die beste wyn wat daarby sal gaan, soos byvoorbeeld 'n snoekbraai, bobotie en selfs koeksisters. Van Suid-Afrika se bekendste chefs het ook bydraes gemaak, soos Chantal Dartnall, Liam Tomlin en Peter Goffwood om maar 'n paar te noem. Hierdie boek is nie net mooi nie, dit is ook baie interessant. Nou is dit oor na Leon met vandag se sake fokus. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Dis sake fokus tyd en ons kuier in Suid-Afrika se platinum hoofstad Rustenburg. Eerstens kyk ons hoe lyk dit in die distrik van Rustenburg en dan na drie besighede wat daar bedrywig is, onder andere die eiendomsagentskap Chaz Everett Rustenburg en daarna gesels Dawie met twee 14-woordigers van daar. Noordwes provinsie van Suid-Afrika beslaan so wat 120.000 vierkante kilometer en bestaan uit 4 distrikmunisipaliteite waarvan Bojanala Platinum in die noordooste die snel groeiendste is. Rustenburg is die hoofstad van die distrik wat dorpe soos Marikana, Mooinooi en Kroondal insluit, sowel as Bokeng, hoofstad van die koninklike Bafokeng stam, waar die imposante Royal Bafokeng sportstadion geleë is. Die distrik se primêre ekonomiese aktiwiteit is mynbou, hoofsaaklik die ontgin van platinumgroep metale, kroom en goud. Veeteelt, graanverbouing en toerisme speel ook elk 'n belangrike rol in die welvaart van Bojanala Platinum distrik. Skutte en Venote in Rustenburg bestaan al vir 40 jaar en hulle verrig alle basiese rekenkundige belasting en auditfunksies. Hulle spesialiseer onder meer in eienaar herstrukturering vir maatskappye in lyn met BBBEE wetgewing en belastingbeplanning. Verder staan hulle ook maatskappye-eienaars by wanneer hulle besighede verkoop met waardasies en onderhandelings. Ons by Skutte en Venote is eerstens entrepreneurs. Ons spesialiseer in syfers en in wetgewing. Ons verstaan dus wat kliënte se uitdagings is. En dit is juis waarmee ons goed is. Ons fokus op die finansiële sy van die besigheid, terwyl die kliënt kan fokus om sy besigheid te groei. By Skutte en Venote kry jy praktiese probleemoplossings met uit-die-boks denkwyses wat die besigheid beskerm, groei en na nuwe fases en hoogtes neem. Skutte en Venote, met toonaangewende tegnologie, bied hulle net die beste vir kliënte dwars oor die land. Is dit ook tyd vir 'n nuwe venoot in jou IT-departement? Dans Consensus in die Noordwes jou antwoord om dadelike besparings te begin wys. Maak nie saak of jy 'n groot of klein onderneming het nie. Hulle dienste sluit in 'n totale besigheidsoplossing vir elke aspek van jou onderneming. Dit sluit in kopieerders, CCTV, telefoonstelsels, internetdienste, sagteware, papier en selfs meubels.
Hulle is ook die enigste maatskappy wat 24/7 diens lewer aan kliënte met die direkteur se direkte nommer op alle toerusting. In 1993 is Consensus begin. In 2000 is my man die dealership van Rico geoffer. Vandag staan ons 20 jaar sterk. Consensus se kliënte is nie kliënte nie, hulle word familie. Hulle het 4 takke in Noordwes wat insluit Rustenburg, Mafikeng, Vryburg en Klerksdorp. En is dus om die draai met jou benodigdhede, waar ook al jy jou sake bedryf. Consensus. Agree. Enable. Change. Vir toonaangewende besigheidsoplossings en kantoorautomatisering. Jazz Everett Rustenburg doen verkope en verhuurings van private en kommersiële eiendomme, plotte en plase. Met meer as 1800 persele onder hulle bestuur, is hulle verhuuringsafdeling tans die grootste in Rustenburg. Met hulle deeglike kennis van die mark en hulle omgewing, kan hulle elke kliënt presies gee waarna hy soek. Alle personeel is deeglik opgelei en gekwalifiseer om enige eiendomstransaksie 'n plesier te maak. Kom besoek ons gerus by ons kantoor, sodat ons u kan bystaan met jou behoeftes. En dan wil ek hierdie geleentheid gebruik om al ons loyale kliënte te bedank vir hulle loyale ondersteuning die afgelope jaar. Ons is trots om deel van Chas Everett franchise te wees en ons strewe om die beste dienste te kan lewer. Chas Everett is verseker die leiers op hulle gebied met hulle eie akademie vir opleiding en hulle landwyse ondersteuningsnetwerk van agente. Chas Everett Rustenburg, plaaslike spesialiste, bewapen met bemarkingsoplossings en opgelei om jou deur die doolhof van 'n eiendomsmark te begelei. Ek kuier nou saam met Dion Du Plessis en Corrie Minnar en beide van hulle is prinsipale van Chas Everett in Rustenburg. Goeiemôre aan Dion en Corrie. Goeiemôre Dawie. Môre Dawie. Lekker saam met julle te kuier. Dion, sê my, wat is Chas Everett Rustenburg en wat doen julle nou eintlik? Jong Chas Everett is 'n eiendomsagentskap. Ons is geleë in die Noordwes distrik in die dorp die naam van Rustenburg en ons verteenwoordig alle omliggende omgewings in Rustenburg. Ons is ons hanteer die koop en verkoop van eiendomme en asook die bestuur daarvan, veral privaat eiendomme, plotte, plase. Ons is redelik sterk in die kommersiële mark ook, ouens met besigheidsperseele en so aan. En dan verteenwoordiger en ons help die ontwikkelaars ook met hulle bemarking en verkoop van die ontwikkeling. Ons het ook 'n groot aandeel in Kasavali, is 'n aftreë ook hier by ons, wat ons het net gister gehoor dat die psigiatriese hospitaal is goedgekeur, so dit is baie goeie nuus vir ons en vir die aftreë ook. Hy sal seker klaar wees so teen volgende jaar Oktober. En daai aftreë ook besit oor 24 uur vraagkeer fasiliteit en huisbesoek fasiliteit. Ek dink dit is 'n groot aanbieding en hy is amper uitverkoop. Ons het maar 46 eenhede oor. So ek is 'n goeie aftreë oor om betrokke by te raak in die aftreë eiendoms. Nou lank bestaan die Chas Everett groep nou al reeds en waar is julle oral verteenwoordig? Jong, dis interessant dat ons is 'n groot mylpaal hierdie jaar. Ons vier ons 40ste bestaanjaar as Chas Everett groep in Suid-Afrika. Waarvan ons 160 takke en dienskantore het in Suid-Afrika en dan word ons in so 72 lande verteenwoordig in Europa, in Alaska, Shanghai en in Amerika. So ons is redelik wyd versprei reg oor die wêreld. Ja, Corrie, jy weet in die huidige mark omstandighede, veral nou met die COVID-19, het dit seker 'n groot impak gehad op veral die Rustenburg mark. Dit het 'n geweldige impak gehad, ja, Dobie. Sommige mense hier het nou maar negatief ervaar en ek dink baie van ons in die begin is nie geweet wat om te verwag nie, maar dit het positief vir ons uitgedraai in die sin dat die rentekoerse ons ontsettend verlaag is, baie verlaag is en dit bring mee dat ons nou rekord transaksies hanteer in ons kantoor. Die laaste 3 maande was regtig 'n rekord in al die jare wat ons agente is en soos ek sê, ons is baie bevoorreg en ek dink die kliënte daar buite moet absoluut van hierdie geleentheid gebruik maak om eiendom te kan besit in hierdie tyd. Dis baie interessant hoe die mark, die eiendomsmark eintlik beter doen as wat mense verwag het. Dion, maar hoekom moet ek Chas Everett Rustenburg gebruik as ek nou enige eiendomsbehoeftes het? Ja, nee, kyk, dit is maar nou dit gaan oor passie en natuurlik die kennis wat jy het in ons bedryf. So ons, ek en Corrie,
ons het die passie daarvoor en ek dink ons mense wat vir ons werk streven na dieselfde passie toe wat ons het. Ons het sit met uitstekende agente, ons het in ons Chas Everett groep het ons een opleidingsakademie wat deel vorm van ons franchise, ja. Wat natuurlijk baie help. Ja, Corrie, en waar gaan jy julle sukses toeskryf? Ja, soos Dion terecht gesê het, ons is passievol vir ons besigheid en so ook ons agente. So in kliënte sien dit raak, hulle kyk na hoe ons kliënte hanteer en hulle en ons het die regte vaardighede aan ons agente geskep deur die regte opleiding. Ons administratiewe deel is en ons stelsels is 100% en so ook het ons paneel prokureurs en ons beterband wat ons rentekoerse vir ons kliënte beding. So ja, daar's baie, dit is 'n groot voorreg om 'n ons myns insiens om 'n agent aan jou kant te hê om jou transaksie vir jou af te handel. Dankie dat jy nog vanoggend saam met ons gekuier het. Dankie Dawie. Dankie Dawie, plesier om hier te wees. Wel, Rissenburg is natuurlik baie bekend vir sy platinemyne wat daar geleë is en wat ook baie belangrik is vir die Suid-Afrikaanse ekonomie, maar Rissenburg het ook 'n baie ryk geskiedenis. Kom ons kyk. Rissenburg is sowat 140 km noordwes van Johannesburg in Noordwes geleë. Die stad is in 1851 gestig en was onder meer die tuisdorp van president Paul Kruger, wie sy huis op die plaas Boekenhoutfontein nou 'n museum is. Platinum mynbou het in 1929 net buite die stad begin en vandag is Rustenburg die tuiste van twee van die grootste platinum myne ter wêreld. Dis ook 'n stad van parke en jacarandabome met 'n florerende sakegebied wat winkelsentrums soos Waterfall Mall, Platinum Square en Lifestyle Square insluit. Historiese besienswaardighede op Rustenburg sluit in die NG Kerk uit 1903, sowel as die Mahatma Gandhi gedenkteken by Kedar Heritage Lodge. Die Voels-familie, Gerard, Vivia en Bram, het in November 2003 hulle besigheid met die naam Sak en Pak geregistreer en in Februari 2004 begin handel dryf. Dit het gekom na deeglike beplanning en Bram wat 2 jaar in Engeland op plase gaan werk het om kapitaal by mekaar te maak. Sak en Pak ontwerp en vervaardig polypropyleen sakke vir die landbou, nywerheid, vervoer en mynbou sektore en dit sluit in enige sak van 5 kg tot 1.5 ton met 4-kleur drukwerk daarop alles volgens kliënte behoeftes. Sak en Pak is 'n familiebesigheid wat sy fondamente deel met die landbousektor. Dit is dan ook ons missie om die nommer 1 keuse te word vir die verpakking van alle landbouprodukte. Sak en Pak waarborg 'n produk van hoë gehalte, vriendelike diens en tydige aflewering en kliënte skakel direk met die eienaars. Sak en Pak spesialiseer ook in kleiner hoeveelhede wat klein sake ondernemings in staat stel om hulle onderskeie markte te betree sonder om groot hoeveelhede voorraad te dra. Natasha van Stade ingelyfse dienste sluit in landwye aktebesorging en eiendomstransaksies, egskeidingsoordragte, boedeloordragte en endossemente, dorpstigtings, ontwikkelings en opening van deeltitelregisters, registrasie van verbandlenings en ander sekuriteite. Opstel van kontrakte, maatskappyregistrasies, direkteursveranderings, aandeelhouer ooreenkomste en trustregistrasies. Dan ook notariële werk, soos die opstel van voorhuwelikse kontrakte, servitute, notariële verbande en notariële ooreenkomste. Ons is 'n nederige, passievolle, familie-georiënteerde regsfirma wat spesialiseer in eiendomsreg. Ons passie is om die ekstra myl vir ons kliënte te stap. Daar's geen kompromie met die kwaliteit nie. Hier bestaan net uitstaande professionele diens sonder kompromie. Dit lyk altyd onmoontlik tot jy dit doen. Rustenburg Privaat Oogkliniek bied volledige oftalmologiese konsultasies en verwante chirurgiedienste. Die praktyk het klein begin, veral om ouer mense te help en gegroei tot waar hulle vandag is. Die klem is eenvoudig op hoë gehalte pasiëntsorg, individuele aandag en deurlopende post-operatiewe sorg. Hulle dagkliniek word ook deur ander dissiplines benut. Rustenburg Privaat Oog- en Dagkliniek het in 2004 ontstaan as 'n familiebesigheid. Ons doen hoofsaaklik oogheelkundige dienste hier wat insluit oogoperasies sowel as oogondersoeke. Hier word ook ander dagprosedures en ander dissiplines gedoen.
En ons diens is professioneel en vriendelijk en ons probeer so goed as moontlik na ons patiënte kyk. Met goed gekwalificeerde en vriendelijke personeel kry patiënte net die beste diens in 'n familiegeoriënteerde atmosfeer, gerugsteun deur die nuutste en beste tegnologie. Rustenburg Privaat Oogkliniek, 'n aansporing vir uitnemendheid. Von Willig Property Management het in 2004 ontstaan. Hulle was die eerste onderneming in Rustenburg wat bestuursdienste aan deeltitelskemas en huiseienaarsverenigingsgebied het. VPM se spesialiteitsdienste sluit in finansiële bestuur, die lewering van administratiewe, sekretariële en raadgewende dienste, skakeling met versekeringsmaatskappye en skakeling met die gemeenskapsombudsdiens. VPM span is 'n innoverende groep en ons bied unieke oplossings vir spesifieke komplekse. Ons is trots op ons maatskappy se toewyding aan besonderse diens. Die VPM span bestaan tans uit 19 personeellede wie se bloed almal VPM blou is. VPM bied ook 'n omvattende verhuuringsdiens aan die publiek en diens aan eiendomsontwikkelaars. Prakties en in 'n raadgewende hoedanigheid, vanaf die aanvang van die ontwikkeling tot en met die stichting van 'n skema en daarna. Von Willig Property Management, hulle deure staan altyd oop vir hulle kliënte om hulle van leiding en raad te voorsien. Rustenburg word omring deur natuurreservate soos die Magaliesberg Biosfeerreservaat om maar een te noem. Dis ook 'n gewilde omgewing om te besoek as jy 'n blaaskans wil vat. Ons kyk nou wat nog als in daardie omgewing te doen en te sien is en dan nog 3 suksesvolle besighede van daar. Rustenburg word deur die pragtige natuurskoon van die Magaliesberge omring met 'n rykdom aan natuurreservate. Die klimaat is subtropies met matige droë winters en warm somers. Gaswane Bergreservaat bevat 13 verskillende boksoorte, waaronder kudu's en oorbietjies. Dit het deerbaie, volop staproutes, braai terreine en uitkykplekke en is dus ideaal vir 'n piknik. Bietjie verder noord is Pilansberg Wildreservaat, die 4de grootste nasionale park in Suid-Afrika, terwyl die Olifantsnek Dam en die Bospoortdam hengel en ander ontspanningsfasiliteite bied. Die gewilde Sun City is gerieflik naby aan Rustenburg, op pad na die Pilansberg geleë en bied 'n wye verskeidenheid aktiwiteite. Die onlangs gegradueerde 4-ster klein hotel Waterglen Guest Lodge in Rustenburg is 'n heerlike bederftuiste, net 55 km van Sun City in die Pilansberg. Dis een van Rustenburg se luukse gastehuise met 'n gevoel van vrede en elegantie, idillies geleë teen die Magaliesberge. Waterglen het 55 pragtige kamers met 'n ryk en huislike atmosfeer. Meeste kamers het direkte toegang tot die pragtige tuin wat verspreide bankies en tafels het sodat jy die voorlewe kan geniet. Ons is regtig waar 'n baie geseënde gastehuis, korporatief in die week, ons toerisme en al die tipe dinge bemark Airbnb vir ons en ons het uitstekende diens. Buiten die akkommodasie met die heerlike buffet ontbyt ingesluit, is hulle bekend vir die uitstekende 3-gang maaltye in die aand. Waterglen is verder ook ideaal vir klein funksies, konferensies en troues. Waterglen Guest Lodge, die vriendelike en behulpsame personeel, sal jou soos hulle eie familie behandel. Compass Offroad Trailers het in die laaste 12 jaar ontwikkel van 'n stokperkie tot 'n suksesvolle onderneming wat custom-made boskaravane vervaardig. Die verskil is hoë kwaliteit vakmanskap, persoonlike aandag, waarde vir geld en geen massaproduksie nie. Elke produk word self gebou, meestal volgens kliënte se spesifieke voorskrifte. Compass Trailers het in 2007 basies ontstaan as 'n stokperkie. So het hy jaarliks het dit ontwikkel na 'n beter trailer, meer gemakliker trailer. Kwaliteit van werk, die hoë kwaliteit, die hoë vakmanskap wat in die trailers ingesit word, is van hoë gehalte. Ek dink prysgewys is ons seker van die goedkoopste trailers in hierdie klas. Hulle bou vir jou 'n toegevoegde waarde produk teen 'n baie mededingende prys. Idees en ontwerpe is tydens proeflopies ontwikkel en is reeds deeglik getoets gedurende boskampe. As jy net die beste wil hê, vertrou gerus Compass Offroad Trailers vir jou handgemaakte boskaravaan. Stoek Koffie is 'n topklas huislike koffieroostery met atmosfeer soos min. Daar selfs 'n ou stoom en een wat die gees van goeie koffiebrou net aanmoedig en jou herinner dat jy soms net tussen perronne op jou lewensreis moet gaan sit en kuier met 'n lekker koppie koffie. Adam en Ewart het 'n droom gehad om iets in Rustenburg te begin wat waarde toevoeg tot die samelewing en hulle het dit beslis reg gekry.
Hier kan jy kuier met pyk koffies en eerlike, voedsame lekker kos. Eerlik, want alles word net van die beste bestanddele gemaak. Dis voedsel, nie net kos nie. Daar is min plekke waar heerlike koffie, smil lekker kos en goeie atmosfeer by mekaar kom. Stook Koffie het dit alles. Stook Koffieroosterij. Nie net 'n koffiehuis nie, 'n leefstyl. Kom en reis saam met ons. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het aan ons Rustenburg Sake Fokus. Ons wens julle alle sukses en voorspoed toe vir die toekoms. Byt vas, 2020 is daarom amper verby. Hierna gesels Dawie met die bloedjong opera sangeres Amira Willighagen, wat deesdae die wêreld aan die brand sing. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Sê, dit is my verskriklik lekker en 'n groot voorreg om nou met een van my, ek is 'n grootse fan, sonder enige twyfel, sy is die opera sangeressie, eintlik maar nog so jonk, en dit is natuurlik Amira Willighagen. Amira, dit is wonderlik om saam met jou te kyk. Goeiemôre, baie welkom by Buitsake. Goeiemôre, baie dankie. Hoor, ek moet net vir jou een ding vertel, ne? Ek speel baie keer maar YouTube video's en ek is baie lief vir opera en eendag toe kom ek net op Omeo Babino Kara wat jy gesing het en my twee klein dogtertjies het daarna gekyk. Hulle was toe 6 jaar oud gewees, 5 of 6 jaar oud gewees en van toe af wil hulle net opera sangeresse word. So jy het 'n baie groot invloed op ons lewe gehad, hoor. Ek is bly om dit te hoor. Omeo Babino Kara wat eintlik beteken my liewe pappa die waar nie. Hoekom het jy besluit op hierdie spesie? Ek moet vir jou sê dis die beste keuse. Maar hoe het dit gekom dat jy op hierdie song besluit? Wel, dit is eigenlijk nogals interessant. Ek was toe 9 jaar en ek het nie reg geweet wat beteken die Italiaanse woorde nie. Maar ek was nooit reg, toe ek klein was soos die ander meisies, reg aangetrokken tot die popliedjies van suikerpoppe, blommetjies, russies en so. Toe soek ek maar op YouTube na ander dinge en toe kom ek achter, wow, ek het toe gehoor vir Maria Callas en Pavarotti. Dit het my net so aangespreek, ook omdat die klassieke muziek ook al diep vloei in my familie. En ek het nie reg geweet waaroor gaan die liedjie aan die begin nie, maar ek het wel geweet, het gaan oor 'n pa. Jy weet, 'n dogter wat vir 'n pa sing, sê, well, okay, nou, dis okay. Maar dit het my net baie aangespreek toe ek hoor, het Maria Callas sing dit, en het het net so by my gepas. Maar toe ek later achterkom, dat ek eindelijk vir my pa sê, ek wil van die brug afspring, as ek nie met hom mag trouw nie, raak ding een bietjie ingewikkeld. Maar dit bly een baie mooi lied. Dit bly een mooi, baie mooi liefdeslied. En ek dink dit pas perfect by jou in. Jy het nou gesê, maar jy kom uit 'n klassieke musiekhuis uit. Nou, het jy so groot geword met klassieke musiek? Ja, my familie is ook liefhebbers van klassieke musiek, ook al van 80s en Bruce Springsteen. Maar met klassieke musiek is ek ook baie groot fan van my boetie, Vincent. Hy speel die viool, alt-viool en normale viool. En my ma speel ook viool en fluit en my pa speel orgel in die kerk elke sondag en trekklavier en klavier. So my hele familie is wel baie muzikaal. Ek dink dit is ook hoe ek so aangespreek was tot die klassieke muziek, omdat ek al van kleins af aan dit ook gehoor het. Ja. Ja. Amira, weet jy, toe ek jou nou die eerste keer hoor, nou hierdie klein dogtertjie en met hierdie stem, hierdie stem. En my eerste gedagte was, is, wat sê die slim mense, moet jy nie versigtig wees met jou stem? Nie kan jy nie jou stem potentieel seermaak as jy nie baie, baie versigtig is met jou stem op so'n jong ouderdom nie? Dit is wel waar, ek het baie waarskuwings gekry dat ek moet oppas, dat ek nie oor sing nie, maar ek en my familie sorg dat ek nie te baie sing nie. Ek het net een keer in die week sangles en groot optredes net een keer in een maand, wat wel genoeg is, want ek gaan ook nog normaal school toe in Potchefstroom, nie so by Volkies. So dit om een normale leven ook te kan handhaaf, is ek baie versigtig met my stem. So niemand hoef te worry dat my stem uitgebrand gaan wees nie, want my familie en ek pas wel baie mooi op dit.
Ja, wel, toen je die competitie gewen het, Holland's Got Talent, en ek kan jou vraag een bietjie daaroor uitvraag, toe was jy, ek meen, jy was nog, baie, jou stem het nog nie gebreek nie, jy het nog werkelijk waar een kinderstem gehad. Het jou stem vir jou baie verander die afgelope tyd, want jy begin al mooi groot word? Ja, my stem het wel baie verander, dit, mense dink partyke, dit is net by seuns, maar ek zou sê, by meisies ook vooral, toe ek nog 9 jaar was, ook een van die redes dat ek oom jou Benio Karel gekies het, is omdat het amper heel tyd hoë note, ek kon nie reg laar as een sekere noot gaan nie, maar toe ek nou ouder word, elke jaar het my stem gegroei, hy het nie reg gesak nie, maar sy laar is dieper en voller geword, so dit is nie meer die meisie stem nie, so dit is mense praatstem word ook laar, so nou kon ek wat liedjies sing, wat ook meer musical-achtig is, wat ook bietjie meer in die laar register is, maar my gunsteling is nog steeds die hoë note aan die einde. Het jy gunsteling, is het Maria Callas, is sy jou gunsteling soprane? Ek denk van soprane, dit is baie moeilijk, maar toe ek klein was, het ek ook wel geluister na Jackie Evango, want sy is, was toe ook nog baie jong, en het al, sy was een van die eerstes eindelijk wat in die opera-wereld ingestap het op so'n jong leeftijd, so sy was eindelijk ook een groot inspiratie van my, maar Maria Callas' stem is net baie anders as enige ander opera-stem wat ek al gehoor het. So Maria Callas is definitief ook een van my groot idole, maar van die mannelike geslag, is ek ook een baie groot fan van Andrea Bocelli en Josh Groban. Ek luister constant na hulle, en het sal een droom wees om ooit met hulle te gaan sing. Ek moet vir jou sê, om die ene wanneer hier is, is hier een braak met jou stem laat nie so al van haar, herinner my spiekie aan haar. Vertel my die dag toe jy Holland's Got Talent gewen het, ne? Vertel my die oomlik, die spanning, vertel my wat was die hoogtepunt daarvan gewees? Ons het allemaal op televisie gekyk, maar hoe het jy gevoel? Wel, ek was eigenlijk nie gestres of gespannen nie, want eigenlijk die rede dat ek aan Holland's Got Talent wou deelneem, is omdat het lijkt van my altyd so cool om op die TV te wees. Weet, mense wat by die huis kyk en jy sien jouself op die skerm. Dat is net die idee was vir my amazing. En ek het nooit gedink, ek gaan soos enigszins verder kom as dit. En toe hulle die golden buzzer druk, was ek soos, wat wel erg was, is baie goed na die video kyk, ek het amper gestuk in een van die gouden dingetjes wat in my keel geval het. Maar verder was het een wonderlijke oomblik. Ja, nee, ek moet vir jou sê, ek denk die hele wereld het ontspannend geluister na jou daar. Jy bly nou in Potchefstroom, jy bly nie meer in Holland nie, jy het ingetrek Potchefstroom toe, en jy het een samenwonderwijzeres in Potch, ne, wat vir jou daar as een klas gee, en jy, in jy die gereeldheid het jy nou doen jou sangklasse, soms so oor die internet nie waar nie? Ja, ek het in lockdown tydperk het ek weer sangles gehad op Skype met my Nederlandse sangjuffrou, wat my Kouden met haar is ook baie goed, en ons het dus baie intense sangklasse gehad, juist omdat ek geoefen het vir een streamingconcert in lockdown, want in lockdown is al die optreden staan stil, so dat ek baie hard geoefen vir my streamingconcert met haar. My eerste soloconcert en my eerste streamingconcert, wat baie exciting is, en dit is actually, nou dat ons daar oor praat, dit is hierdie naweek nou beskikbaar vir julle om te kyk. So, koop jy elkaar weer in die gang, amazing. Maar daar is niks meer fout met jou bemarkingspotentiaal ook nie. Ek wil net vir jou nog twee goedies oor. Jy het al by Bruce Springsteen ontmoet nie, waar nie? Ja, dis waar. En? Wel, ek is al baie groot fan van hom, ek en my ma luister na hom, en sy kyk so bietjie na hom. En toe ons hom daar sien, dit was in Nederland by so'n derde show, toe is ek my ma van, en toe goed doen met hom gekry, en hy is so'n wonderlijke persoon in die regte lewe, so dit was een van al die dinge wat ek al beleef het, was dit nou wel een van die grootste hoogtepunte van my hele lewe. So net voor ek jy sê, Kobay, wil ek jou 'n guns vra. Wil jy nie die eerste sin die van Mary op my sin nie? Nie die eerste nie. Eerste sin? Ja, nie. Oké, dis raak. Om jou babino caro mi piace te Oh!
dit is absoluut amazing. Hoorie, baie, baie dankie die saam met ons te kuier. Dit was vreselijk lekker om saam met te kuier. En ek moet vir jou sê, ek bewonder jou vir jou talent. En ek is seker, jy gaan nog hoër hoogtes bereik. Baie dankie die volgende keer as ons kuier het, hoor. Baie dankie dat jy in my wou hê. Dankie, Amira. Amira Willighagen, daardie wonderlike, wonderlike, prachtige talent. Wel, dit was een heerlijke programma, maar soos altyd kom goeie dinge ook tot die einde. Amper tyd om te sê goodbye. Brits Couriers and Removals, die nummer 1 koerierkeuse vir alle afleverings. Erik Venter, ontbytsake projekbestuurder, is besig met 'n sakefokus oor vervoer en vervaardiging in Gauteng. As jy dus 'n besigheid in een van hierdie sektore het, kontak Erik vir uitstekende bemarking op ontbytsake. Dit word op 21 November uitgesaai. Wow, wat 'n lekker program en 'n lekker vol program. Ek moet julle sê, ek sien baie uit na die 3de Oktober, dan is ons terug in die ateljee, maar intussen het ons daarom gedoen wat ons kon, want volgende week is ons tweede laaste internetprogram, en ons gaan gebruik van die technologie om ons wereldbekende Suid-Afrikaners dwars oor die wereld te gesels, hierdie keer uit Amerika uit, en sy naam is Arnold Vosloo. Hy sit hier van Mami Farm, en hy praat al die pad uit die VSA met ons, ek sien uit daarna. Hy sien net van Mami Farm, Davie, hy is van Suid-Afrikaanse farm, hy is ons Arnold Vosloo, en ek moet bieg, ek is eventjies groen, dat jy met die hang gesels, maar, jy weet, hier op eie bodem gesels, ek met die besonder talentvolle aanbieder en vervaardiger, Tracy Lang, sy ken ook vir Arnold baie goed, want hulle was saamgewerk aan die fliek Griek was dat, en soos ek sê, sy is hier na by ons, in die Kaap, maar vir my ook al voorreg. Ek wil net sê, Davie en Eloise, hulle sê dit verkeerd is, Arnold Vosloo, so asjeblief, kry dit net reg. Ons kyk ook na 'n verskeidenheid suksesvolle ondernemings in Suid-Afrika en ek hierdie voorreg om met nog 'n fantastiese musikant in ons land te gesels. Nou ja, ek sien ook uit hoe die tyd nader stap om saam met julle weer terug in die ateljee te wees, maar vir nou geniet Pinotage Saterdag, 'n erg Suid-Afrikaanse kultivar, en gaan maak gerus daai gourmet hamburger. Sien uit. Bye. Sucker.